Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan die voorsiening van onwaarde skuld of die nuwe woord daarvoor is toelaag vir kredietverliese. Ondernemings moet onwaarde skulde afskryf wanneer hulle seker is dat 'n debiteur nie hulle skuld sal betaal nie, soos byvoorbeeld dat hulle insolvent is, dood is, geëmigreer het na 'n ander land. Enige sulke redes, so dit beteken hulle kan nie wys dat daai geld nog as 'n bate moet toon nie, omdat hulle weet hulle gaan definitief nie die geld kry nie. So aan die einde van die finansiële jaar bepaal die besigheid wie se skuld moet afgeskryf word, want soms kan hulle die geld invorder, maar die invorderingskoste sal hoër wees as die geld wat hulle gaan inkry. Selfs nadat hulle al hierdie oninbare skuld afgeskryf het van mense wat hulle definitief seker is hulle gaan nie die geld kry nie, bestaan daar nog onsekerheid of al die oorblywende debiteure hulle skuld sal betaal. Dit is onrealisties om die totale bedrag wat debiteure skuld in die balansstaat of staat van finansiële posisie as 'n bedryfsbate aan te toon, wanneer jy onseker is of al hierdie geld in die volgende tydperk verhaal sal word. Ons mag nooit 'n bate hoër wys as wat ons werklik in die toekoms sal invorder as gevolg van hierdie bate nie. So 'n debiteur moet altyd getoon word teen die laagste van die bedrag wat hy skuld of die netto realiseerbare waarde. Dit beteken die bedrag wat jy verwag jy in die toekoms sal inkry. Een keer per jaar, gewoonlik aan die einde van die rekenkundige tydperk, word voorsiening vir oninbare skuld geskep, vermeerder of verminder, sodat die finansiële prestasie in die inkomste staat kan toon dat geld verloor is as gevolg van moontlikheid van mense wat nie gaan betaal nie en dat die staat van finansiële posisie akkurate en bruikbare inligting verskaf. Wanneer 'n voorsiening vir oninbare skuld geskep moet word, word dit basies van die winste verhaal, want die eerste jaar word die aansuivering rekening gedebiteer wat oorgedra word na die inkomste staat en wat dus die winste sal verminder. Die toelaag vir kredietverliese of voorsiening vir oninbare skuld word geskep as gevolg van die onsekerheid oor die debiteure se verhaalbaarheid. Die werklike skuld wat vir onverhaalbaar is, is nie bekend wanneer die voorsiening geskep word nie, maar daar is sekerheid dat sommige van die debiteure nie gaan betaal nie. So ons weet nie watter debiteure werklik 'n bedreiging is, wat ons nie die geld by gaan kry nie, maar ons moet voorsiening maak dat sommige mense nie gaan betaal nie en dat ons in die huidige jaar se winste die verlies moet verhaal en die winste moet verminder, omdat dit veroorsaak is deur verkope in die huidige jaar. Wanneer 'n voorsiening geskep word, word die voorsiening vir oninbare skuld aansuivering rekening gedebiteer of die toelaag vir kredietverliese aansuivering rekening. Dit is 'n uitgawe as ons die voorsiening vir oninbare skuld aansuivering debiteer, want 'n uitgawe het altyd 'n debietsaldo en hierdie saldo sal die wins in die inkomste staat verminder, so die ekwiteit van die eienaar sal as gevolg daarvan verminder. Die voorsiening vir oninbare skuld word gekrediteer. Dit is 'n negatiewe bate want dit word in die balansstaat afgetrek van jou debiteure om te bepaal wat is die bedrag wat jy in die toekoms gaan inkry en te bepaal wat is jou bate vir debiteure min die voorsiening vir oninbare skuld. So kyk baie mooi na die woorde want jy maak baie keer foute daar. Die aansuivering hierdie een is net voorsiening vir oninbare skuld wat dieselfde is as wat ons daar gehad het, voorsiening vir oninbare skuld. So sodra jy sê die aansuivering rekening beteken dit is die uitgawe of soms die inkomste rekening. Die voorsiening vir oninbare skuld sonder die woord aansuivering sê vir my dat dit 'n negatiewe bate is. 'n Maklike manier om te onthou watter een moet inkomste staat toe gaan, dit is die een met die aansuivering is, onthou vir FOSSA. FOSSA staan voorsiening vir oninbare skuld aansuivering en dit beteken dit is die uitgawe wat na die inkomste staat toe oorgedra sal word. Die voorsiening vir oninbare skuld wat aan die einde van die rekenkundige tydperk geskep word, word voltooi deur 'n algemene joernaal inskrywing
om te wys dat die voorsiening van inbare skuld aan suiwering rekening gedebiteer word en voorsiening van inbare skuld negatiewe bate gekrediteer word. Aan die einde van die rekenkundige tydperk sal hierdie aansuiwering rekening, wat die debietsaldo is, na die debietkant van jou wins- en verliesrekening deur 'n sluitingsoordrag oorgedra word, sodat die wins in die huidige jaar verminder sal word as gevolg van hierdie voorsiening. Die toelaag vir kredietverliese het 'n kredietsaldo, want dit is 'n negatiewe bate in die balansstaat. Sal die toelaag vir kredietverliese van die debiteure afgetrek word, sodat 'n meer realistiese bedrag vir debiteure getoon kan word. Die rekening bly nog steeds in die staat van finansiële posisie afdeling in die algemene grootboek. Aan die einde van die volgende rekenkundige tydperk word die voorsiening van inbare skuld aangesuiwer, afhangende van die omstandighede wat op daardie stadium heers. So die eerste jaar as jy die voorsiening van inbare skuld skep, dan gaan jy 'n groot bedrag hê wat dieselfde bedrag na die inkomste staat toe gaan, die aansuiwering en die voorsiening. Die eerste jaar sin sal die totale bedrag van die debiteure afgetrek word in die balansstaat. Daarna word hierdie voorsiening van inbare skuld net elke jaar aangepas met 'n vermeerdering of 'n vermindering afhangende van die omstandighede. Die totale voorsiening sal aan die einde van die tweede jaar nog steeds na die balansstaat toe gaan, maar net die verskil tussen die vorige jaar en die huidige jaar sal dan na die inkomste staat toe gaan.